Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Vanaand in Pasella kuier ons in die hartjie van Namakwaland, Springbok. Die sanger Gerry Pretorius toets sy renjaarvaardighede. Ons kuier om die vuur saam met Boba storieverteller Arno van Sail. Ons slaan die kitaar saam met die Boesmanlandse sanger Armand Steenkamp en smil aan egne Makwalandse kontrykos. Springbok met sy kokerbome en klipkoppe lê so wat 550 km noord van Kaapstad. Die dorp het in 1850 ontstaan toe koper in die omgewing ontdek is en is vandag steeds 'n historiese skatkis met ou geboue soos die Klipkerk. Wat 'n ongelooflike uitsig. Ons groet julle uit die hart van Springbok waar ek selfs die bekende Klipkerk kan sien. Maar iemand het opgelees oor die dorp, maar dis ook hier waar toeriste reg oor die wêreld kom om te kom kyk na die blomme. En nie net toeriste nie, 'n verskeidenheid motormakelaars kom ook hiernatoe om hulle spoed te toets. Maar vandag vat ons vir Gerry Pretorius vir 'n tydtoets om die ovaalbaan. Maar laat ons spring. Kom ons gaan. Die sanger en TV-aanbieder Gerry Pretorius reis gereeld die wêreld vol. Maar Namakwaland bly een van sy gunsteling kuierplekke. Wanneer hy nie sing nie, is hy in sy element agter die stuur van 'n 4x4 voertuig. Maar vandag verruil ons die viertrek vir 'n stokkar. Gerry, hier is nou nie heeltemal 4x4 motors nie, maar ek neem aan hulle is redelik vinnig. Waar het jou passie vir motors begin? Jong enige, jong laite, hou ons maar van spoed en van karre en al dat tipe van goed. Ek het begin way back deur karre te hier of 4x4 te hier en dan as ek na die bos ingegaan. Later het mense op feeste en skou gekom, dan is daar maar altyd van die stokkars of ouens wat resies jag. So het ek al in Westbankers beland wat bietjie vinniger is as hierdie ouetjies. Maar ja, dis maar 'n ding wat ek dink enige seun het. Nog 'n man met 'n liefde vir motors is Corneil van Niekerk, een van die organiseerders by die ovaalbaan. Corneil, hoe lank bestaan die renbaan al? Wel, op die oomblik 25 jaar wat ons van weet wat hy bestaan, dit kom al 'n redelike tyd aan. Corneil, wat se engines het hulle in en maak julle 'n bietjie warm? Die spoed wat ons hier handhaaf is so 105 na 110 op die straats en ja, ek dink jy moet maar uitvind vir ons wat die een is die vinnigste. Ek is so Gerry, omdat jy die gas is, sal ek die pink kar vat. En dan dink ek dis tyd om resies te hou. Langehoef het gesê 'n swak vakman blameer sy gereedskap, so bring it on. Ons twee spoedniks, Jean Marco en Gerry, pak mekaar met warm gemaakte engines. Die ekstra woema kom van twee 40 mm vergassers op metanol, oftewel petrol met skop. Die karre se gebrul om die Namakwalandse ovaalbaan is 'n bekende gesig in die streek. Die jaarlikse Daisy reis in Oktober lok immers motorentoesiaste van reg oor die land. Vandag was dit egter 'n tweestryd met Gerry, die een wat Jean Marco in die stof gelos het. Jammer buddy, maar hoe voel dit om te verloor? Dit voel nie lekker nie. Ek deel nie goed met verloor nie, so ek dink Miska gaan die onderhoud doen. As jy my kan die make-up verskoon. Tata. Die Springbok restaurant is oorspronklik in 1947 begin en word as 'n familiebesigheid bestuur. Miska en Gerry het hulle daag gaan tuismaak vir 'n geselsie oor 'n koppie koffie. Miska, baie dankie dat jy ten minste bereid is om met my gesels, want soos jy weet, ons ander vriend het my verlaat. Wat het gebeur? Ek het dikbek oor ek verloor het. Was dit daarom lekker? Ongelooflik lekker geweest, ja. So, jy is oorspronklik van Mosselbaai, maar wanneer het jy Namakwaland vir die eerste keer ontdek? Ek het 'n baie lang verbintenis met Namakwaland, eintlik Namakwaland se mense. Ek het net ook begin sing het, voor ek nog eintlik begin sing het, het ek vriende geraak met een van die legends hier van die dorp, Arno van Sail. Ek het baie hier kom optree in die omgewing. En deesdae sit ook deel van my blomme toer, my blomme roete. Ons kuier ook hier op Springbok. Die toer se naam is ook Namakwaland en sy mense en dit juist gaan vir my om die mense van die area. Dis lieflike mense, hulle humor, hulle kan vir hulle self lag nog. Hulle is aards, daar's geen pretensie nie. What you see is what you get. Jy was nou net in Indië. Waar was jy oral en wat is jou gunsteling plek? Ja, ek het voorheen gehad om al so 50 lande te toer
India was absoluut ongelooflik, weer kultureel lyk anders geweest. Ons het in hierdie reeks het ons genoem plekke soos Reunion Eiland wat ons dink die nuwe juweel van die Indiese Oseaan is. Ons het ook 'n paar plaaslike plekke wat ons besoek. Ons het gewys vir mense ook natuurlik vir jaar hoe lyk dit in 'n Makwaland en hoe lyk dit by sy mense en sy blomme. So ja, ons reis en ek is baie bevoorreg en baie geseënd. Nou, jy het hulle hele paar albums uitgebring, maar jou nuutste een is Bring Terug die Liefde. Ja, dit is 'n album waar ons gesê het, weet jy, ek het weer begin skryf na baie lank wat ek self 'n bietjie pen gevat het en begin liedjies skryf het. Maar dis 'n liedjie wat gaan oor die liefde en die celebration van liefde. Om te sê, maar kyk hierso, daar is soveel sleg in ons lewens, van politiek, persoonlike vlak, met mense, finansieel met mense en so. Ons vergeet al daai nonsens. Hé, en het net iemand lief, of dit jou hond is of jou kat, jou papegaai of jou buurvrou, laat dan iets in iemand is wat jy kan liefhê. Dit maak die lewe net soveel beter. Behalwe vir die voorspelbare suurdruiwe, is hier ook klippe van dwars oor die wêreld by die restaurant te sien. Oom Jopie Kotse, 'n legende van die streek, het dit deur die jare versamel. Sy skoonseun, Rolf Erasmus, het intussen die leisels oorgeneem en het Son Marco rondgewys. Rolf, lyk dit? Ah, goed asseblief. Goed man, kan ek klaar? Hierdie is 'n ongelooflike klipversameling. Ja, dit is my skoonpas en versameling en vir jou hierdie klip wys, dit is 'n borniet. Dit kom uit een van die ou kopermyne noord van Nababib. Dit is 'n redelike ryk kopererts. Die kristalle, dit is ook baie interessant. Dit is kwartskristalle. Party van hulle is nogal baie groot. Hulle kom ook uit die kopermyne in die omgewing. Hoe het dit gebeur dat hy juist klippe versamel? Weet jy, dit was omtrent so 1968. Een van sy vriende het klippe versamel. En my skoonpa het op daai stadium vir hom gesê, weet jy, binne 3 maande het ek meer klip as jy versamel. En hulle het toe die weddenskap aangegaan en hy het dit gedoen en daardie gogga hom gebyt. Wel, hy het definitief gewen. En ja, hy kry baie komplimente van reg oor die wêreld, hy het 'n lekker versameling. Hierdie is 'n klip wat my skoonpa later genoem het African Turquoise. Dis 'n laaggraadse kopererts en dit kom uit die ou Bloumyn uit en dit is basies waar Springbok ontstaan het. Hulle het in 1850 daar koper ontdek en in 1852 begin myn. En die hele dorp het rondom dit ontwikkel. En dit was nie net Springbok nie. Springbok was die begin gewees, maar later jare het hulle ryker neerslag gekry by Oukiep en Nababib en die ontwikkeling het toe meer daardie rigting geskuif. Wel Rolf, baie dankie vir jou tyd. Dis 'n groot plesier. Baie dankie. Alraai Rolf, totsiens. Kom binne gaan saam. Na die breek is dit storietyd saam met die Springbok legende Arno van Sail. En ons skuif nader vir 'n skaapkop en 'n afvalpot. Basala. Basala. Basala kuier in Namakwaland. Net noord van Springbok lê die myndorpie Nababib, waar Clara, 'n getroue staatmaker van die ou myn en ook die Glory Hole, 'n mens inwag. Ons is nou by die sogenaamde Glory Hole. Basie, waar kom die naam vandaan? Glory Hole kom is 'n mynbou term en dit kom hoofsaaklik uit 'n ryk erts gedeelte in 'n myn wat gemyn word. Dis die Glory, hulle sê nie Glory nie, dis vreeslik ryk. En dit is waar die naam kom. Nou hier in hierdie spesifieke geval is het hulle hom so gemyn en het hulle dit naby in die oppervlakte gemyn en toe val die hele affære mekaar. En dis die gat wat jy nou vandag hier so sien, ja. Die water lyk vir my so effens groen. Hoekom is dit so? Ja, nee, dit is maar koper. Daar's koper in die water. Dit is 'n kopermyn gewees. Dit is maar hoofsaaklik. Daar kan seker 'n bietjie alge ook wees, maar dit is hoofsaaklik as gevolg van die koper. So wie is Clara dan? Want sy klink nice. Ja, Clara is 'n dametjie, maar ek dink ek moet eerder vir julle gaan wys wie Clara werklik is. Maar kom ons gaan. Die geliefde Clara is beslis 'n eyster wat op haar dag al groot gewig by die myn gedra het. Dis maar basie, ek tog Clara is 'n meisie, maar dit lyk vir my sy is 'n trein. Ja, dit is Clara die trein. Clara is 'n stoomlokomotief wat dateer uit 1860. Nou Clara het meestal die eystererts en koper na die Port Nolloth hawe toe vervoer hier van Nababib en die Makwaland. Partykeer het Clara nie water gehad nie of ook nie hout nie en of ook nie steenkool nie, want jy kry nie daai tipe goed hier nie, dan het daai myle die wa getrek. Klaar die mense seker heeltyd. Dit moes so gewees het. Maar vertel my meer van die verwerking van die kopererts. Ja, ek dink vir daai doel moet ons daar in die museum toe stap, waar Karen vir julle sal vertel wat daar aangaan. Okay, nee, maar kry. By die mynmuseum kry mense kykie na hoe die kopererts verwerk is. Karen Janneke, oorspronklik van Duitsland, is al 23 jaar die toergids by die museum. Dis die model van Carolusberg
Die het met die skag afgegaan naar die poort toe. Die het daar in die mijnen gewerkt en die erts afgekapt. Dit het onderkant toegevallen. En dit het dan hier onderkant in die dinges geslaan, dat het kleine blokjes is. En dan het hulle dit uitgehaald en dit het daar met die vervoerband opgevoerd. Dit is die diepste koop in mijn hier rond geweest. Die area biedt baie meer as net koper. Kontrydisse soos skaapkop, afval en skaapstertpot is ook hier te kry. Tinus van Skalkwyk is 'n voorslag agter die potte wanneer dit by die spesialiteitsdisse kom. Waarmee is ons besig hierso? Ons kook hier 'n afvalpotjie, ek het so 3 afvalle hier in. Ek het 'n paar eie wat ons hier net 'n bietjie wyn gebraai het en daar is so 4 skaapkoppe. En dan later sal ons 'n paar skaapstertjies kook. Van hulle van ons pot maak, 'n bietjie van hulle uithaal en braai. Om 'n skaapkop te maak is 'n lang proses. Hoe gaan jy te werk? Kyk, as ons die koppe kry, is hulle redelik skoon al klaar, so ek maak hulle dan net bietjie nog skoon, was hulle bietjie af en dan kook ek hulle so 'n 3 groot 3-poot pot met 'n bietjie spisserye en water, dat die spisserye net bietjie intrek en dan bietjie sagter word. Dan haal ek hulle uit na sê so 2 ure, dan maak ek hulle mooi skoon, dan kan jy mooi was binne in die mond en in die neusgate en hierdie bietjie haartjies wat nog hier vas het afval. En dan bak ons hulle nou maar stadig, want hulle wil nie vanaand gebak wees tot hulle lekker sag is. 'N skaapkop is nou nie van jou mooiste kossoorte nie. Grond sommige mense daarvoor. Ja, as mos nou mense wil dit nie wil eet nie, maar vir die wat daarvan hou, geniet dit. En dan is ook baie mense wat dit mos nou probeer en dan hulle probeer vir eerste keer en hou hulle daar. Wel, kom ons kyk hoe dit uitkom, want op die oomblik sit ek nog bietjie op die draad. Okay, so wat is in hierdie pot? Okay, hier het ons 3 afvalle in. Dis die pens en die potjies en dan die kopgedeeltes is heel. Ja. En aan die onderkaak slag ons die wangvleis af en die tonge is daar binnekant. Nice. So dis nou die 3 afvalle. Sommer die hele kop. Hele kop, ja. Hierso het ons nou net bietjie eie wat ons brein gebraai het wat later in die pot sal gaan. En wat sit julle alles in die eie? Ons gooi net eie en aardappels in die pot. Ons is nie groot op groente hierso. Terwyl Tinus en Sean Marco die potte dophou, skuif Mischa en Gerry nader vir storietyd saam met die bekende Arno van Sail. Hy vertel sedert 1988 stories op geselsprogramme en blyk nog lank nie uitgepraat te wees nie. Mischa, ek is so bly jy kan my groot en jarelange vriend Arno van Sail ontmoet hier in die pragtige Springbok. Arno, ek het al so baie van jou gehoor, maar watter storie kan jy my vandag vertel? Ek vertel jou gou ene. Van hier in Namakwaland. Gerry was op Mosselbaai in die skool. Maar hy was moeilik en hy was lui in die skool. Dis waar. Toe een môre toe bel hy die skoolhof en hy sê meneer Smit. Gerry probei te hou, maar maak nou sy stem nogal dik. Gerry Pretorius gaan nie vir oggend skool toe kom nie. Hy is baie siek. Die skoolhof sê, ja nee, dis reg, wie praat nou? Hy sê, dis my oupa meneer. Maar raak mens nooit uit stories nie? Ja, maar ek lees maar daar's baie, ek kan nie goed uitdink nie. Ek dink ons maak nuwe stories. Ja, ons vorm nuwe stories, saam met Gerry is dit voltydse. Maar ek raak nooit werklik uit hulle uit nie en dit is wonderlik om 'n goeie storie te hoor. Ek kan ook by sê, ons ken mekaar nou al 16, 17 jaar lank en as ons kuier is daar elke keer is daar maar nuwe stories en ons lag van vooraf. Terwyl die potte verder prut, is Heidi Joubert en haar dogter, ook Heidi, besig om ons partytjie tafel vir 'n lekker springbok kuier te dek. Sjoe, julle, hierdie tafel pas perfek by ons uitsig. Hoe het julle dit benader? Baie dankie. Die inspirasie was maar om ons omgewing uit te beeld. Daarom het ek gefokus op die kokerboom. Die kokerboom beeld maar na Makoland uit. En dan het ek die oranje bygesit vir 'n bypassende kleur, sodat dit as dit ons blomtyd is, dan het ons plate en plate oranje daisies. So dit is maar die gedagte agter dit gewees. Die kokerboom moet jy 'n permit voor hê. Jy mag dit nie vervoer of geensins hê sonder 'n permit nie. So kokerboomkwekery het dit vir my geleen vir hierdie geleentheid, so hulle het ook vir my die permit toegestaan. Die gasvrou by ons kuierhuis, Annie Apollos Vonk, het al die pad van Nederland af teruggevlieg vir ons Pasella kuier. Haar droom is bewaarheid toe sy haar ouma se oorspronklike huis in 'n gastehuis kon omskep.
en alhoewel sy deesdae 'n Europeër is, lê haar wortels nog diep in Homep nommer 6. Annie, dit klink asof hierdie plaas 'n baie interessante storie het. Beslis. Hierdie plek word Homep nommer 6 genoem as gevolg van die myn hier agter wat die Homep myn genoem word. Wat ook interessant was, was dat die plek het lewe gehad. Hier het ongeveer 'n gemeenskap van so 55 mense gewoon en mense het van die ander kant hierheen gekom om saam te verkeer en gesellig te wees en so aan. Wat is van jou beste herinneringe op hierdie plaas? Die beste herinneringe is natuurlik die skooltjie. Ek het by die blou skooltjie begin skool gaan, my ouers ook. En dit was een van my fantastiese herinneringe van die dinge wat ek nooit sal vergeet nie. Wat van die huis is oorspronklik en wat het julle verander? Weet jy, die Apollo's Cottage het ons probeer oorspronklik hou deur sommige van die klein dingetjies wat my ouers baie van gehou het en wat na in ons hart gelê het, het ons nog in die gastehuis gehou. Ons het ook byvoorbeeld besluit om die ysterrekkie nie weg te maak of weg te haal nie, sodat dit ons altyd herinner aan waar ons vandaan kom. Annie se dogter Andrea bly tans in New York en het net soveel goeie herinneringe aan die omgewing. Soveel so dat sy skoon liries geraak het daaroor. Ja, Andrea het 'n gedig geskryf oor die plaas en die omgewing omdat dit so na in haar hart lê. Ek het die gedig hier en ek gaan 'n stukkie vir jou voorlees. Hoekom sal ons dan reis na 'n plek waar die dorre aarde en die hemel mekaar aanskou? Wag, vriend, ek sal jou sê wat hier in die aarde lê. Hier waai 'n hoopvol wind, die wind wat jy gevoel het, oor die godverlate vlaktes. Jy mag nie onmiddellik oplet dat die plek 'n stille mag het, want dit is tog maar 'n plekkie met 'n klein ou esterekkie. Maar luister, rukkie na die wind, want jy mag dalk rus en vrede hier vind. Ware woorde. Na die breek ontmoet ons 'n boerseun en sanger van die omgewing, Armand Steenkamp, en ons hou 'n Springbok Makiti op sy beste. Basala. Basala. Basala kuier saam met die sanger Armand Steenkamp by ons kuierhuis buite Springbok. Armand boer in die Boesmanland en het onlangs 'n nominasie vir die beste humoristiese album in Afrikaans ontvang. Hy het sommer met die intrapslag vir Shaun Marco nader getrek vir 'n bietjie begeleiding. Lekker ding. Nee, vriend het gelaat. Ek net gou van jou ietsie van die van hierdie wijk van ons vir jou speel. Weet jy waar ek bly? By Klipram moet jy verby ry. 'N Laasbeurs plaas verby, harde skandeling vlei. Waar die son die hele dag brand. Ja, dit is my grasveldeland. Kom kuier jy by my, party ons die nag verby. Maar die mooiste ding wat jy in die Boesmanland sal kry, is as die somer in vroeg kom en die goudsblom staan in blom. Woehoe! Die titelsnit van jou album, wil ons regtig die storie agter dit weet? Ja, ja, dis 'n belangrike storie. As jy my nou nie glo dat ek kan dansie of maar ek kan vry, ek gaan jou nou net, jy sal my woord daarvoor moet vat. Maar in elk geval, ek was genooi vir 'n 21ste vir 'n pel van my. Toe staan ek nou daar in die hoek. Ek sien die pragtige meisies wat hier verby dans en daar kom so enetjie uit na my toe. En sy kom staan so voor my en ek dink by myself, Armand, sy moet nou net vir jou vra of ek kan dansie. Want as sy dit nou vir my vra, dan is dit ongelukkig. En sy kom staan so voor my en wragtig sê, Armand, kom ons dans. En ek kan net aan niks dink wat ek vir haar kan sê nie. En so na 'n tydjie, die enigste ding wat ek toe kan dink is, juffrou, ek is jammer, ek kan nie dans nie, maar ek kan vry. Wat in my geval net daarna, toe gaan skryf ek die sang, ek kan nie dans nie, maar ek kan vry. So wanneer het jy leer gitaar speel? Wie jong, dis eintlik al lank terug. Ek het nog altyd wil ek gesing het. Van ek 3 jaar oud was, het my ma waar sy se tapes in die saan laat lê dat hulle moet trek, dat ek net nie die goed verder moet luister nie. Maar in toe my pa vir my 'n gitaar op Kliprand gekoop, lank terug, man, ek dink ek was seker 7 of jonger, ek kan nie onthou nie. En toe ek in die landbou skool was, toe het ek weer vir my gitaar gekoop graad 9, einde graad 9 toe koop ek vir my gitaar en daarvan af gaan speel en toe het ek maar ernstig by feeste en goed te begin optree en so. As die wind pomp so draai, dan verlang ek weer na jou. Die plaaskerel is 'n Namakwalander in murg en been.
Ander bekendes uit die omgewing soos Worsie Visser en Zak van Niekerk het 'n groot invloed op sy musiek gehad. Wat maak Namakwaland vir jou uniek? Nee, kyk almal, jy kan maar vir almal vra wat hier vanaf kom. Dis maar 'n hy loop diep as jy hier gebore is, dis maar jou plek hierdie. Ek sê altyd so as ek by die shows is, daar is niks. Dit is regtig waar, daar is mos jy kan mos nou sien hier is niks. Hier is die krag, hier is die opvang, hier is niks. Maar later raak die niks later vir jou mooi, dan kan jy nie sonder die niks nie. En as jy dan in 'n plek kom met baie goeie, dan raak dit te veel vir jou, dan wil jy na die niks toe terug. En soos ek verstaan het jy 'n vriend op die dorp wat ook erkenning kry vir 'n baie unieke versameling. Oh, Patrys van Niekerk, ja. Kyk, kom ons reis hom nou wys ek jou. Waar die son die hele dag brand. Ja, dit is my grasvelde land. Patrys kan nog nie self vandag hier wees nie. Hy kuier by sy dogter in Centurion by Marlene en by Christian, maar ek sê hulle sommer self hier rondwys. Ons laat mos die deure sommer mekaar op. Okay. Hierdie is beslis 'n versameling uit 'n ander wêreld. Yes. Maar ek het nou regtig nie gedink dat ek die Sydney Opera House hier in Springbok gaan kry nie. Nee, kyk, Patrys het uit alles. As jy net lank genoeg tyd het om hier rond te stap, dan sal jy nou sien die ou het uit 'n mesversameling. Hy versamel deel van wat in die kreuterskool is, uit pype, uit skeermesse. Man, ek kan nie eens begin om te dink aan al die goed wat hy het nie. Ek dink hy hou ook van ou diere, interessant diere in sulke klas van goeie. Nes jy dink jy het dit alles gesien, kan jy deur die tonnel kruip en beloon word met nog van Patrys se wonderwêreld. Hierdie is beslis meer van 'n leefstyl as net 'n stokperdjie. Dit is nou Patrys van die kerk se treinversameling. Hy sê vir my hy het die afgelope 28 jaar wat hy aan hierdie besigheid bou, aan die stasies en aan die mure geverf het. En hy sê my ook persoonlik laat weet dat dit om 2 olietankers brandewyn gevat. Vir al die konsentrasie natuurlik om hom besig te mekaar te sit. Wel, al die konsentrasie was beslis die moeite werd. Terug by die kuierhuis is die litte reeds los vir ons springbok opskop. Ongelukkig het die wind 'n stokkie voor 'n buitelug kuier gesteek, maar met die lekker klanke van Tyrion Brand en die Sandvelders wat reeds sedert 1999 musiek maak, kuier 'n mens binne of buite ewe lekker. So die weer het nou nie lekker saam gespeel nie, maar die mense maak beslis op daarvoor. As jy wil lekker lag met rus en vrede, is Springbok beslis die plek. Ek dink ek gaan definitief weer moet terugkom of hoe aan nie. Seker, natuurlik moet jy hierheen terugkom. Wat mis jy die meeste van jou tuisdorp as jy in Nederland is? Die warmte van die mense. Die geselligheid om so gesellig te verkeer met jou mense. Dit is wat ek mis. So Gerry, jy wat al so lekker rondgetoer het, jy sê seker saam met haar. Absoluut regtig waar, jy weet jy het gesien hoe lag die mense vanaand en hoe lekker kuier die mense en dit is waaroor dit gaan. Dis net 'n ander kontry, dis 'n ander wêreld, dis ander mense die en jy kan dit net ervaar dat jy toe kom wees en dit en saam met die mense te kom kuier en te leef en te wees en te eet en gesellig te wees. Ek stem absoluut saam met haar. Tot volgende keer. Cheers. Springbok. Springbok het beslis meer as een aangename verrassing opgelewer. Tussen lekker kos, uithaler musikante, lag en langarm gaan hier nog tot ou nag op Springbok jollifikasie gehou word. Alhoewel Sean Marco en Mishka met Skaapkop vrede gemaak het, was dit nie so maklik om ons regisseur te oortuig nie. Tot volgende week. Bye.